komt daar weer de kruppel. Jan Helles, en Jan Helles, hij komt voor, hij komt voor. Jan Helles, met de en ik kom met 3-0 Welkom allemaal, dus dinsdagavond in nog een episode van die Losgemaal. En zoals jullie kan zien, ou Bilkeier saam met ons vanaand daar in die achtergrond. Hi, hoe gaan het met jou, mijn vriend? Lekker joke man, altijd lekker. Hier so op een dinsdag aand om een bietjie rugby te praat en ons die ding om oor te gesels hierdie week man. Ja, daar is so, ek dink daar's 'n paar goedjies waar ons kan raak en dit, maar merendeels soos ek gesê het, ek dink ons gaan oor die World Cup draai bietjie gesels wat gister plaasgevind het. Ek dink maar voor ons begin met dit. Geluk aan jou span my vriend, uiteindelik het julle dit gedoen. Ja, Jock, baie dankie man, soos ek jy gesê het, hierdie enetjie maak jy soveel vir my saakie, dis seker lekker om enetjie deur te trek, maar ek dink daar is 10 teen 1 belangriker enetjie wat nog gaan wag in die volgende paar weke, hè? Ja, dis waar. Enige span op hierdie stadium sal die graag wil wen en julle het dit gedoen. En al moet dit nou wees dat die feit dat Bornei nou in een donderse jaar 'n skop gemis het. Maar dis nou een van die dinge, ek dink is net goed om te weet, Mornay is daarom 'n mens, so enige iemand wat gewonder het, jy weet, as die feite, so, ek wil graag 'n bietjie vanaand rant, en ek dink, jy weet, ek het vir jou gesê voor die tyd, ek wil graag 'n bietjie rant. Luister, Jock, maar ek wil net vra, hoe sit dan anders as enige ander week? Nee, hierdie week wil ek gaan, jy weet, ek wil gooi. Maar jy weet net, daar was 'n paar dinge gesê op sosiale media, ek weet nie wie allemaal wat soms program kyk, is op Twitter nie, maar jy weet, ek sal baie mense aanraai om nie op Twitter te gaan nie, dis een van die onaangenaamste plekke wat jy in jou leven kan is, en nie eers een volgepakte strand volgens Cyril is so erg nie, maar ek dink, iets wat ek net graag wil noem is, jy weet, Mornay Steyn mis een skop en ewe skielik, jy weet, na 9, ek dink is 9 weke, as ek nie verkeerd is nie, dis kan dalk 10 wees, jy weet, is daar nou ewe skielik hierdie groot debat oor 'n sekere meneer Bos, wat nou amper sommer die nommer 1 loskakel vir die bokke moet wees, en is net vir my, ek wil graag, ek het nie 'n probleem met Cowan Bos nie, ek dink hy het 'n ongelooflike jaar hierdie jaar, die feit is daar so, hy was die toppunt te maak tot op die punt wat die super rugby hierdie jaar gestop is as gevolg van COVID, jy weet, en toe die lockdown ingetreed. So ek dink hy het regtig 'n besonderse jaar gehad, veral hoe dit begin het, en ek dink verlede jaar het Robert de Pre om baie, jy weet, te nagekom, en hy het actually die hele span van die Sharks te nagekom deur, jy weet, nie vir Cowan te gekies het soos hy behoort te gedoen het nie. Maar ek dink net, mense moet bietjie verstaan, jy weet, daar is 'n baie groot verskil tussen 'n Mornay Steyn, 'n Naas Botha en 'n Cowan Bos, die name wat so in die gesprekke rondgegooi was, en jy weet, ek dink die oukie is baie goed, hy het ongelukkig baie negatiewe punte ook, maar ja, ons moet wag en sien wat gaan gebeur in die volgende, kom ons sê 6 maand of iets, want ek het gehoor daar sprake van die All Blacks, ons gaan teen die All Blacks speel, 2 games teen die All Blacks, Argentinië en Australië, maar dit klink vir my as jy vir die All Blacks en die Argentinië games voor die Lions toer gaan wees. So ja, dit gaan interessant wees na hierdie jaar se rugby en wat volgende jaar gaan gebeur, wat die Bokke speel, wat Rassie en Jacques hulle gaan, jy weet, gaan doen ten opsigte van spelers, want soos ons allemaal weet, is Andre Pollard, die man wat meer as 'n jaar teruglaas, jy weet, die nommer 1 plek basis gehad het, maar hy het 'n groot besering opgetel, en een mens kan nie net aanneem dat die man gaan terugkom op die vorm wat hy was nie, so jy weet, het gaan een baie groot, daai ek dink gaan een baie groot debat wees, ten opsigte van, wie gaan ons loskakel wees vir die Bokke, want ek dink ons weet nou al oor die jare, Suid-Afrika is een baie goeie span, as hulle een baie goeie loskakel het.
Maar ja, ek dink net mense moet wat ek eintlik wil sê is ek dink mense moet 'n bietjie respek teenoor Bornei. Jy weet meer respek teenoor hom wys as wat hy verdien, want die man het een fout in sy lewe in 'n boktrei gemaak en dit was letterlik die einde van sy loopbaan gewees. Wat ek dink jy weet ongelooflik is om te dink 'n man maak een fout en daar's ander ouens wat week na week na week foute maak en niks word gesê nie, niks word gedoen nie. Ja, jy weet die man het altyd en op 36 jarige ouderdom maak die man amok. Hy het een skop gemis wat sy span gekos het en weet jy wat, dis nie die einde van die wêreld nie, want ek dink inteendeel die Bulls gaan heel waarskynlik sterker terugkom na hierdie nederlaag. En nederlaag gebruik ek met 'n knippie sout, want dit was nie eintlik 'n nederlaag gewees regtig nie. Ek dink dit was 'n great game gewees, baie tight. My persoonlike opinie is, ek dink Dwayne Moes mag gegaan het vir die hoek daar. Maar weet jy wat? Ek dink nie die spelers weet, dit is nogals interessant as 'n mens daarna kyk, want op daai stadium toe hulle gaan vir Paul het Mornay 2 uit 5 al net oorgekry. So as ek weet nie of die spelers altyd bewus is van wat hulle skopper gedoen het deur die wedstryd nie. En ek wonder, dit sal nogals interessant wees om te weet, maar as hulle nie geweet het nie, maak dit nogal sin hoekom hulle dalk Paul toe gegaan het. As hulle dalk geweet het, het hulle miskien ook toe gegaan. Wie het dit my, die Sharks het gewen, baie geluk, hulle het regtig eintlik goed gespeel, ek dink anyway, die Sharks was die beter span op die dag gewees. Die Bulls was lekker by die see gewees. En that's my rant. Joe, kan ek vandag eerder as te veel op die game fokus op hierdie stadium, ek wil net inkom op die Mornay Steyn en Cohen Bosch. Ek dink net mense moet onthou daar's twee aspekte aan hierdie ding is. Eerstens, jy weet, was ons enige ander span dan kan jy verstaan dat almal amper net kan sê hoor hierso kon ons pakkie Mornay ding. Ons gaan vir die jong ou. Ons het jy weet 3 jaar oor wêreldbeker toe. Kon ons kry 'n ou wat jy weet either a Damian Willens of a Bosch of al twee in hierdie tipe setup en kry hulle reg om Pollard se understudy te wees. Jy weet daai tipe situasie, maar die probleem, jy weet, dis natuurlik 'n lekker ding vir ons is dat dit die Britse leus is. So, jy weet, dit is nie 'n geval van jy gaan 'n jong ouetjie kies om ervaring op te tel en sulke tipe goed. Jy weet, ons het half 'n halfpad stop op pad wêreldbeker toe in 2023 en dit is in 2021 is die Britse leus. So dit is amper 'n geval van ons kan nie bekostig om nie te begin nie. Jy weet, ons het amper nou klaar 80% van die ouens wat ons mee wil aangaan en so met jou aangaan. So ek dink is 'n jy weet, 'n paar ouens het gesê, wie sal jy nou kies is tussen Bosch en Mornay, maar wat jy jouself moet afvra is ons môre in die Britse leagues moet speel, wie sal jy speel? En jy weet, ek dink ek's redelik neutraal of if anything, jy weet, sal ek in die Sharks se kamp wees daar seker, maar jy weet, as jy my moet vra, sal ek teen vir Mornay Steyn gaan, want ek soek 'n ou in toets rugby, ons al hoeveel keer sien, is dieselfde met 'n ou se cricket, jy weet, hy skoor lekker lopies domestically, maar wanneer hy toetsvlak kom, dan werk jy ons om uit tegnies gewys. En tegnies gewys dink ek Bosch het nog 'n paar skaaf plekke, jy weet ons almal weet met verdediging, die Sharks probeer om bietjie rondskuif en probeer om uit die spervuur uithaal en goed, en dis baie moeiliker om te doen op internasionale vlak. So vir my op hierdie stadium dink ek nog steeds, jy weet Mornay is amper 'n stopgap ouers. Ja, natuurlik ons het Pollard moet reg wees en hy is jou man in die saal. Maar dis nie 'n slegte ding om 'n ou soos Mornay daar in die sakkie te hê en te weet dat luister hier, so as die pop op die fan strike, het ons ou it's been there and done that, jy weet, dis soos jy sê nou met die 2 uit 5. Ek dink op die einde van die dag as Dwayne opstaan uit daai scrum en opkyk en hy sien potensieel vir Paul, dan weet hy Mornay Steyn in sy kop is 'n 95% skopper en hy gaan dit vir hom gee. Of hy nou 1 uit 6 uit op die dag is, dis wat jy weet vir hom vassteek. So vir my is dit daarvan en daai argument. Kyk, noem my, ek is mal oor Cohen Bosch, ek is mal oor die toekoms wat hy half bied en hoe hy sy visie en sy aanvallende spel en goed, maar soos ek sê, daar's nog net 'n paar goedjies wat hy aan moet werk en soos ek sê, as ek moet môre toetspeel, sal ek 10-1 gaan vir môre en ons wees eerlik, ek dink Jacques, ek en jy sal natuurlik dink ou op 36 het nog baie rugby oor in hom, man. Dit gee ons almal nog hoop dat jou kruin is nog nie bereik op daai ouderdom nie, man. Nee, verseker, myne was dalk, maar ja. Mornay Steyn is duidelik nie. En ek moet erken, en soos jy terecht gesê het, Cohen is definitief 'n baie talentvolle speler. En ek het niks teen hom as 'n mens, ewen as 'n speler nie. Soos jy gesê terecht, hy het net 'n paar goeders wat hy aan moet werk.
ek dink as Cowan se verdediging 20% beter is, dan by all means, weet jy wat, dan sal ek homself bo Elton Jantjies kies. Want ek dink op hierdie stadium loskakel gewys, het ons nie 'n ou in hierdie land wat 'n bal kan skop soos Cowan Bosch nie. En jy weet, dit is rarig, wat is die woord, jy weet, dis lekker om dit te weet, jy weet, dat daar iemand is nog wat, ek dink daar is 'n paar oudjies wat ek sê deurkom, even hy, Ian Swanepoel van die Leeuws, ek dink hy is 'n bietjie van 'n revelation op hierdie stadium, en het gaan lekker wees om te sien, hy, want ek het gaan lees oor hom, hy is eintlik 'n loskakel, meer as wat hy heel agter is, maar as jy sit met 'n Elton Jantjies, gaan jy natuurlik vir Elton in die span hou, en hoekom dan nie 'n ou soos daai sê maar op heel agter hê, veral nou met EW Viljoen wat beseer is. So anyway, soos jy gesê het, ons gaan nie regtig oor die games praat vanaand nie. Ek dink ek wil net van my hart af kry. Daar's eintlik baie wat ek van my hart af wil kry, maar ek gaan nie hierdie dit gebruik nie. Dis nie die moeite werd eintlik nie en ek dink ek het dit al gesê op sosiale media ook. Ek gaan regtig nie my asem mors op mense wat bolly gorrel nie. So jy weet, maar opinie. Maar ek dink jy moet daarom weet waarvan jy praat as jy iets wil sê. Jok, voordat ons miskien aanskuif na ons hoofdis van die aand, wil ek net sê, ek weet ons het laasweek donderdag en ons 'n bietjie gesien, Tanya en Henk en die mense het 'n bietjie hierso aan die praat geraak, so dankie Tanya, daar is al geluk, ons het die job gedoen en Henk, dankie, ek sien daar is ons al geluk daar so deur, so dankie vir die wens, ek sê dit was. Ek wil net vandag miskien op jou punt, ek het nogal gal gebraak al oor daai besluit van hulle om Paul te skop, jy weet ek verstaan nie, die ligapunte was seker belangrik vir die bulle op baie stadium, maar ek dink is iets wat mens moet tydkeer 'n bietjie van 'n weierprentjie en dink, jy weet, is dit nie dalk beter vir spangees en so aan, jy weet, om te wys jy het 'n positiewe ingesteldheid en jy weet julle wen het all cost tipe van dingetjie nie, so dit was my siening daar, maar ja, op die einde van die dag is ek net bly dat was 'n strafkoppie daar aan die einde, want jy weet ek sou nie op sosiale media wil gehoor het van bulle wat weer bietjie klaar oor die ref was, daar nie 'n ou strafskopkansie was vir hulle om die gamepie terug te bring daar nie, so ek's bly daar was 'n strafskoppie, man. Ou, ek moet sê, maar is dit van sy beter, minder beter of beter min daar gehad, jy weet, so, hoe kan mense dit sien? Maar ek moet ook sê, ja, ek weet, so tussen die lyne, daar was 'n wetenskap tussen 'n wyle Tanya en meneer Christo de Koker gewees en ja, natuurlik het Tanya die Sharks gepak en ja, dit is nogals interessant, maar ons sal dit hulle bietjie eendag met ons kom gesels en ons vertel wat die prys was en alles. Ja, ek gaan nou nie hierso uit die mou uit praat nie. Maar soos jy gesê het, ons is hierso om vanaand 'n bietjie gesels en ek het nou dit vlug genoem. Ons praat vanaand natuurlik World Cup draw wat gister plaasgevind het aan Frankryk. Sien. Fyn, ek weet nie of jy dit gekyk het nie. Nee, ek het net aan die einde het ek vinnig daai hashtag ingesit op sosiale media net vinnig gaan seker maak nee dat ek dink dis miskien nie heeltemal so jy weet aksie soos 'n lewendige wedstryd nie, maar ek dink die spanning sou my nie gehou hoe daar nie, ek het besluit nie wat, ek gee daai in 'n skiep en kyk net aan die einde. Anja, hoorie, jy is een van die gelukkiger mense wat, yes, dit was baie pynlik gewees. Driekwart van die ding, ek kon die mense verstaan nie, tensy jy Frans kon praat, en ek moet bieg, die Frans wat ek praat is nie daai Frans nie, so dit het glad nie gewerk verby die, maar ons het daarom uiteindelik, jy weet, gekom op die punt van waar hulle die trekking of die loting gedoen het vir die 2020 wêreldbeker wat in Frankryk gaan plaasvind. Ja, dit was interessant geweest. Hulle het die hele ander roete gevolg die trekking te doen. Soos gewoonlik het hulle, jy weet, hulle die getrek om te sien wie die of in watter pool die host gaan wees, die gasheer wat Frankryk is. En toe het hulle van agteraf begin basies, jy weet, en die top 4 spanne heel laaste getrek om te sien, jy weet, wie is in watter pool. En ek het gesien vandag bietjie, ek het so sosiale media gegaan, ek het gesien was 'n hele paar mense wat ek sien ongelukkig was met die formaat van die trekking en maar ek dink op die einde van die dag
'n trekking bly 'n trekking. Jy gaan ergens gaan jou naam in die hoed kom. Whether jou naam eerste uit die sakkie uitgetrek word of laaste uit die sakkie uit, ergens gaan jy beland. Jy weet, so I mean, het net so wel 'n lotto draw gewees het soos nou die dag. Ek weet nie of jy dit gesien het nie. 5 6 7 8 9 10 was die nommers. Die kans dat dit kan gebeur. So jy weet, ek dink dit gaan ons kyk net so 'n bietjie na daai so seker die hele paar keer na hierdie kyk vanaand. Net so uit die bok uit. As julle nie mooi kan sien nie, maak my julle skerm groter. Maar anyway, daarso in pool A, obviously Frankryk wat die gasheer is, het die pool A getrek en hulle slaan toe vir die All Blacks en Italië. America's one, dis interessant. Dit kan natuurlik USA of Canada wees as ek myself nie misgis nie. Tensy daar 'n groot spanner in die hoofs kom. Ek weet nie wie almal neem deel in daai America's pool gewoonlik nie. En dan Africa one is heel waarskynlik Namibia. Weer eens, tensy daar iets gebeur. Namibia ook 'n span wat ek dink in al ek weet nie hoeveel World Cups dit nou in 'n ry is wat hulle gekwalifiseer het. Maar dis hoekom ek sê heel waarskynlik gaan dit Namibia wees. Ek dink jy kan ons maar 'n bietjie deurvat daarop deur pool B en C. Ja, natuurlik pool B en ek weet baie meer, okay, ons sal miskien 'n bietjie meer in detail praat van of dit te sterk en 'n of 'n makliker groep is, maar pool B wat Suid-Afrika en dan Ierland en Skotland wat natuurlik die twee groot kanonne is en Asia of Pacific 1 en Europe 2. Cappy, ek dink Asia Pacific 1 is seker Samoa en daai tipe manne as ek dit nie mis het nie, né? Ja, ek is nie seker of dit Asia Pacific 1 of Oceania 1 is nie. Ek het gehoor dat John de Villiers het gepraat van Oceania 1 as die moontlike Samoa. So ek is 'n bietjie Asia Pacific 1. Ja, ek weet nie, as iemand hier langs die kant dalk 'n bietjie slimmer as ek en hy is, dan kan hulle ons help met daai, maar ja, ek bedoel selfs Europe 1 en 2. Dit is vir my ook 'n ek dink niemand Europe 1 en 2 kan dalk die Europe 1 en 2 sal seker Georgia insluit as een van die twee. Dit kan heel waarskynlik wees. Ek weet nie of Asia Pacific dalk ook Rusland is. Europe of Asia Pacific sluit Rusland ergens in. Okay, maar as ons ja, in elk geval groep B, maar ek dink die groot goed is daar is natuurlik dat ons Ierland en Skotland gaan speel en soos baie ja. Mense sal sê dit is definitief die groep wat al die Suid-Afrikaners in het daar, hè. Ja, letterlik, I mean, yes. Daar's ons drie as dit nie dalk ons wie weet wie in daai Asia Pacific 1 en Europe 2 gaan wees, maar dalk is daar nog jy weet selfs vier spanne met Suid-Afrikaners en ek dink Suid-Afrika is een van die lande wat die meeste verteenwoordig reg oor die wêreld. Ja, ons sal natuurlik seker 'n paar ouetjie, ek dink ons het ons gewoonlik ten minste een in Italië en dan 'n paartjies in Frankryk en natuurlik kom Japan gewoonlik ook bly met een of twee en ja, ek weet eers of Engeland op die stadium iemand het. Maar dan pool C, jy kan miskien pool D doen, Cappy, maar dan pool C is en ek dink Tanya het dieselfde gesê weer ook, jy weet Wallis, Australië, Fiji, ek meen daai manne kan net nie ontslaa raak van mekaar nie. Of Henk, ja, het gesê dit is daai drietjies kan 'n mens nie in hierdie al weer. Ja, dis drie World Cups in 'n ry. As ek 2011, 15 en 19 is daai drie spanne in dieselfde pool nou drie World Cups in 'n ry. Dit is actually ongelooflik. En net so terloops vir die wat nie weet nie, Suid-Afrika het nog nooit ooit Ierland in 'n World Cup gespeel nie. So dit gaan die heel eerste keer wees wat Ierland en Suid-Afrika in 'n World Cup mekaar mekaar gaan speel. Pool D natuurlik Engeland nie 'n makliker draw dalk gekry het nie. Maar ek moet sê, ek dink daar kan 'n appelkar omgegooi word as daai Japan en Argentinië koppe saam sit, jy weet, en bietjie saamwerk daaroor, kan hulle wat dalk minste uit daai twee spanne kan een van hulle ek reken Engeland bietjie rondruk en dalk 'n skrikmakertjie of selfs 'n opskudding veroorsaak. Argentinië het gewys dat hulle kan die groot honde wen. Japan het dit al twee keer gedoen, Suid-Afrika en Ierland, dat ons onsself maar herinner daaraan, dis een van daai dinge. En as ek reg is oor Oceania 1 wat Samoa is, almal weet Samoa het altyd een groot game in hulle. So jy weet hulle was net dink in 2019 nie so great span geweest nie.
meeste ander World Cups het hulle 'n bietjie, jy weet, die manne bang gemaak. So kom ons hoop in 2023 is daar dalk 'n Samoa span wat raas maak in Amerika's 2. Soos ek gesê het, ek dink tussen Amerika 1 en Amerika 2 gaan jy waarskynlik soos die USA en Kanada wees, neem ek aan. Maar ja, soos dit aangaan sal ons gou-gou uitvind wat gaan vir wat. En ek weet nie, wat staan vir jou uit as ons hierna kyk? Jok, vir my is dit net daai split, jy weet, en dit is belangrik om te gaan kyk. Ek weet mense het altyd gesê jy moenie net kyk na daai pool nie. So dit is jy kyk na die groep en jy sê Suid-Afrika, Ierland, Skotland en almal van ag, maar dis nie die ergste ding nie is jy weet, dis miskien amper beter as om in groep D te wees waar Engeland dalk 'n bietjie makliker wedstryde het of so, maar dit gaan nie vir my oor die groepwedstryd nie. Ja, dis nie 'n slegte ding om getoets te word nie of kons gebruik A se voorbeeld. Nieu-Seeland en Frankryk en hulle behoort nie te verloor teen die ander spanne nie. So hulle is amper 'n guaranteed, jy weet, van daai 1 en 2, terwyl die ander spanne dink ek is dit 'n of die ander groepe is 'n bietjie oper, jy weet, daar's altyd een wat amper 'n bietjie beter van 'n kans het, maar die probleem vir die groep A is dat hoewel hulle verseker is van 1 en 2 is te geval van of jy nou eers tweede eindig, gaan jy heel waarskynlik vir Suid-Afrika of Ierland of jy weet, miskien sal Skotland, maar 10-1 Suid-Afrika of Ierland tref in 'n kwart eindstryd en jy weet dit is definitief nie jy weet iets wat jy wil loot nie en vir my vir al daai drie spanne, jy weet Nieu-Seeland is natuurlik altyd 'n gunsteling by Wêreldbekers, Suid-Afrika die verdedigende kampioen en dan Frankryk wat jy weet die gasheer gaan speel in die toernooi en teen daai tyd 10-1 een van die beroemsvedders se gunstelinge gaan wees. So dis jou top 3 spanne wat daarson in A en B gaan meeding. So vir my is dit definitief 'n geval dat daai kant 'n bietjie swaarder gewig dra as die C en D kant van die pool as mens tot by die semifinaal kyk. Is nie verseker. Vir my was dit ek het nou vandag gesien die ouens praat van ons pool as die pool of death. Ek neem aan dit hang af hoe jy daarna kyk. Jy weet, nou gaan dalk dit ek het persoonlik amper half gevoel pool D is meer 'n closer pool en ten opsigte van seker maar meer die geveg rondom die tweede posisie, want jy weet in 'n ideale wêreld gaan Engeland heel waarskynlik deur daai pool net stap. Jy weet daar's nie so dit onder normale omstandighede soos ek sal sê, ook soos ek genoem het, Japan en Argentinië weet hoe groot spanne te wen. As hulle die regte voorbereiding het en hulle glo in hulle self en hulle opskuddingkie of veroorsaak, jy weet, so wat weet jy tussen wie een van daai twee sal ek geld opsit om ook vir Engeland te wen nie, maar ek sal nogals braaf wil wees en een van daai manne nader aan die tyd definitief wil oorweeg. So vir my ek dink dis definitief 'n pool wat interessant gaan wees om dop te hou. Ierland, Skotland, Suid-Afrika, Ierland gaan as Ierland hulle self weer kan kry waar hulle was 'n jaar, bietjie meer as 'n jaar terug, dan gaan hulle, jy weet, fit ons pakkies wees, jy weet, teen ons. En jy weet Skotland is moeilik. Dis moeilik om jouself in te dink dat hulle 'n opskudding kan maak. Maar hulle het al, jy weet, Suid-Afrika. Ek dink hulle het ons een keer al gewen as ek dit nie mis het nie. Ja, ek dink ook amper so. Ek dink hulle het ons een keer op Murrayfield geklop. Ek dink amper na jare ons nie oor praat nie. So anyway, jy weet, dit is my ding, ons almal het al gesien dit kom by die World Cup. Jy weet, baie spanne hulle lig hulle klein. Jy weet dis asof al meer het adrenaline, jy weet ouens speel vir trots. Jy weet daar's vir die eerste keer in 4 jaar is daar, jy weet, iets om voor te speel. Jy weet dis nie 'n hier of daar beker nie. Hierdie is die ultimate beker van alle bekers wat jy weet en almal wil graag, jy weet, kan sê hulle daai beker gewen. So jy weet ons het gesien in 2007 in kwartfinaal tussen Fiji en Suid-Afrika. Wie sal ooit Fiji 'n kans gegee het om 'n kwart eindstryd te haal, nevermind om Suid-Afrika nog amper te gewen het. Meeste van ons onthou wat in daai wedstryd gebeur het. Jy weet, also, even dieselfde World Cup Tonga het ons op dit gevat aan die jy weet op die kraanse daarso gehad, jy weet. Gelukkige Jake 'n paar manne gehad wat op die bank was wat die kolle uit die vuur kon krap het.
So jy weet daar's altyd 'n span wat jy die minste verwag iets gaan doen en dan jy weet en dan maak hulle daai jy weet 'n ou of bang of 'n opskudding. Ek dink 2007 is 'n jaar van baie opskuddings gewees. Jy weet Argentinië, as jy Argentinië vat, openingswedstryd teen Frankryk gespeel en hulle wen die gasheere. Toe ewe skielik is daai pool jy weet heeltemal oopgekrap gewees. Die forward pass tussen jy weet die All Blacks en Frankryk. Wie sal dit ooit vergeet? Die All Blacks het huis toe gegaan. Jy weet dit was die einde van hulle toernooi gewees. So game of luck. Maar dis presies jokes jy sê. Ek weet as jy daaraan dink, jy weet, Spanje soos Wallace het hulle was jy weet, het was so hitte of hulle het ons geklop in 'n semifinaal. Ek meen kom ons wees eerlik, dit was 'n jy weet 'n strafskop B, 'n strafskop daai was nou jy weet dis nie een van die gesigtes wat ek hou van nie, maar jy weet dis die wip van die bal en jy daai gamepie verloor want dit was alles omtrent dit was net die 1-3. So jy weet daai game kon vinnig ander kant toe gegaan het en ons het hom net deurgehaak en nou net daarna is dit ewe skielik Wallace kan basies nie 'n toets wen sedertdien nie en hulle lyk asof as hulle jy weet in hulle groepe a Georgia of iemand moet kry dan kan hulle selfs 'n bietjie sweet en hulle ek dink op hierdie stadium jy sal amper soos jy sê jy weet Argentinië as hulle in die regte toekundige plek is dan sal hulle 10-1 vir Wallace kan klop. So dit is 'n snaakse situasie, jy weet as jy by Wêreldbeker kom, ek dink elke jaar dink mense hulle verwag bietjie meer van Ierland. Ons het gesien toe Ierland so bietjie hulle kruin bereik het hulle Nieu-Seeland geklop en regtig al by die nommer 1 plek te naby gedraai. So ek dink eintlik vir my hierdie ene wat kom, jy weet daar kan nog baie gebeur in die volgende 3 jaar, maar ek voel dis amper die oopste wat dit gaan wees. Jy weet jy gaan nie daar aankom met 'n all conquering New Zealand span, jy weet so wat dit baie is en hulle is die volstrekte gunsteling en jy weet daar's omtrent niks wat jy daaraan kan doen nie. Is net 'n geval van jy weet wie gaan New Zealand klop nie. Ek dink hierdie keer kan baie anders te wees, jy weet. Ek dink Suid-Afrika sal natuurlik daar in die prentjie wees, maar ons kan ook hier en daar verloor, jy weet, by die huis miskien onstuitbaar wees, maar as ons teen Engeland of Frankryk in die noordelike halfrond speel, gaan dit nie maklik gaan nie. So ek dink in die tyd wat mense by daai World Cup kom, dink ek gaan dit regtig 'n oop besigheid wees en dan gaan ek weet nie, mense sê dit seker elke jaar, maar ek dink hierdie keer definitief gaan daar so 5 of 6 spanne wees wat regtig dink jy weet hulle te regverdige kans om die toernooi te wen. En dis hoekom ons sê, jy weet, ons sit in 'n groep met Ierland, 'n span wat miskien eintlik in hulle agterkoppe dink ons is goed genoeg om ten minste in 'n finaal te speel, maar dan terselfdertyd kan hulle span wees wat nie eers uit die groep uitkom as hulle op hulle dag moet vasval teen Skotland nie. En ek meen dit het al gebeur telke male vir hulle, soos nie dat hulle nog nooit deur Skotland geklop is nie. So dit wys jy net weet die tipe wisseling wat jy kan kry in 'n wêreldbeker. Dit is jy weet is ongelooflik. Ek sê dieselfde met Frankryk, jy weet hulle kan daar kom, hulle kan een van die gunstelinge wees en ons weet partykeers die druk te veel vir hulle by die huis, amper hulle emosies raak te veel en daar jy weet blou hulle dit miskien teen Italië en jy weet kry 'n rooi kaart of 'n ding en ewe skielik is die gas hier uit en almal dink hulle is die gunsteling om die toernooi te wen. So nee, dis altyd wat ek weet, mense kan hierdie prentjies vir jouself skep en sê hierdie ou gaan teen hierdie ou speel in die kwartfinale ronde. Ek meen kyk soos ons in hierdie wêreldbeker almal het so gekyk en gesê jy weet dis amper beter om dalk weer in die groep te eindig en toe sê hulle wag 'n bietjie, nou val iemand terug, is eintlik beter om eerste te wees. So jy weet mens moet net jou kop af. Ek weet jy het gesê op die einde van die dag jy gaan 10-1 moet jy die beste spanne klop, maar ek moet sê ek verskil met jou 'n bietjie daar. Ek dink omtrent die meeste wêreldbekers wat jy kyk, is dit 'n span het iewers jy weet 'n bietjie van 'n easy run gehad. Jy weet ons het in 2007, ek meen ons het jy weet een topspan geklop om die toernooi te wen. Hierdie jaar s'ek gesê het ons om jy weet Wallace in die semifinaal te speel. Ons het verloor teen Nieu-Seeland in die enigste game wat ons gespeel het daar teen hulle. So jy weet ons het weer nie eintlik die beste van die beste geklop om die toernooi te wen nie. So ek dink jy weet dit is 'n geval, mens kort 'n bietjie rubble the green in daai draw en ek moet sê op hierdie stadium dink ek nie dit het vir die spanne in die groep A en B gegaan nie. Goeie gogge is die vraag, jy weet van die jaar vandat hierdie jaar begin het, jy weet verlede jaar se World Cup is verby. Almal begin met amper 'n nuwe 4-jaar siklus of baie spanne het. Frankryk spesifiek. Dis baie duidelik dat Frankryk het een doel in oog op hierdie stadium. Hulle is besig om te werk na hierdie World Cup toe. Hulle het 'n baie jong span. Hulle het 'n jong span wat al klaar naam maak en hulle kan net heel waarskynlik beter word. Ek dink jy het baie raak gevat toe jy gesê het
met Frankrijk weet mens nooit wat gebeur op die dag nie, want vooral nie met de World Cup by die huis, dit is ongelooflike baie druk op een enige thuisspan, hoe is wat wie is nie, maar bygesê, hoe denk jy, ek het gister gehoor, een paar mense het gepraat oor en gesê, hoekom is die rugby wereldbeker, ek is nou nie seker precies op die dag, hoeveel dit is nie, maar kom ons sê, 2.5 of 3 en 'n bietjie jaar voor die World Cup, hou hulle 'n draw. Waar is sokker wereldbeker, wat seker die grootste event in die wereld is volgens baie mense, en wat kompeteer heel waarskynlik met die Olympiese Spele, gebeur hulle draw letterlik 6 maande voor die toernooi. Wat denk jy, is die, sal dit 'n verskil gemaak het, want obviously tussen nou en sê maar 6 maande voor die wereldbeker, kan die wereldranglys baie vinnig verander. Net vir die wat nie weet nie, gister se draw was gedoen met die wereldranglys hoe dit was op die 1 Januarie en nie hoe dit ten, was ten tyde van, sê maar, jy weet, na hierdie laaste naweek nie. Want die ranglys in die eerste, op 1 Januarie of as die einde van Januarie ten oor wat het nou is, is amper dag en nag, behalwe vir die bokke wat nog steeds bo is. Maar wat denk jy? Denk jy dit sal 'n groter verskil gemaak het aan die draw as hulle dit eerder 6 maande voor die tyd hou? Wat sal jy verkies, sal ek eerder vra? Yes, nee, definitief, Jock, ek moet met jou saamstem, ek en dit het nie rarig seker so uitgewerk nie, maar ek bedoel, kon sê Nieu-Seeland ervaar weer 'n goeie opwaartse kurwe in die volgende rukkie en ons sien Frankryk al aan om te doen wat hulle doen in die 6 nasies en so aan en ewesklik kan jy sit met 'n groep daarson al waar jy wêreld se nommer 1 en 2 span te mekaar het in dieselfde groep. So ek weet dis nie ideaal nie, maar soos die ander mense weer sê, as jy in daai selfde groep is, ten minste beteken dit jy weet jy kan nie weet nie die persoon speel of die daai span speel tot die finaal nie. Maar en dan kan jy nou weer in groep B sit en sê nou maar Suid-Afrika en Ierland hou aan opgaan by die logs en ewesklik sit jy miskien met 1 2 3 en 4 in die wêreld wat dan nou te mekaar speel in dieselfde groepering, as jy het so kan noem, en aan die andere kant het jy het makkeliker, so ek dink dit is 'n bietjie, so ek sê, jy sê so met die sokker baie nader aan die tyd en so aan, so mens kan nie verstaan hoekom nie, ek het aangeneem het is maar vir logistieke redes en beplanning en daai tipe goeders dat hulle die kaartjie verkoop en advertensies en al daai tipe goed kan regkry, maar ek dink 4 jaar is daarom seker 'n bietjie van 'n baie lang tyd of in hierdie geval 3.5 of whatever, maar ek sou sê, ek dink omtrent se 2 jaar is seker die plek om dit te doen. Ek dink jy weet rugby skommel sommer so vinnig nie, so ek sou gesê jy weet doen dit 2 jaar voor die tyd. Almal kan dan weet wat die beplanning is en so. Ek meen okay, nou Eddie Jones of Clive Woodward of Jake White is of ietsie. Ek weet hulle is baie tegnies, maar ek dink daarom nie jy het 3 jaar nodig om te beplan vir 'n spesifieke opponent in jou groep nie, jy weet. Soos ons net gesê, dis net daai 3 en daarna kan dinge so rond skommel dat ek dink jy dis nie moeite werd nie. So ek dink jy hulle het persoonlik, jy weet, meer as 'n jaar nodig nie, maar ek sou sê omtrent in die middel van so 'n wêreldbeker fase, sou ek sê, moet hulle die loting doen. Dit sou my voorstel wees. Ja, ek kon nie regtig hoekom hulle dit anders doen nie. Anja het so op die, ek gaan dit op die skerm gesit, sy het pas jou huiswerk gaan doen na gister se loting, en haar voorstelling op hierdie stadium van die geveg vir die kwart eindstryde, is soos volg, die eerste kwart eindstryd Australië teen Argentinië, en ek dink, het is net belangrik dat ons obviously, jy weet, miskien het net vinnig kortliks bespreek, jy weet dat die bepalings is, jy weet, is as volg dat, okay, dit maak nie saak whether die kwart eindstryd 1 is nie, maar die wenner van Pool A speel die basis die tweede plek in Pool B, en dan wenner van Pool B, die runner-up van Pool A, en dan wenner van Pool C, runner-up D, wenner D, runner-up C. Dit is hoe die kwart eindstryd bepaal sal word. Die, ten opsigte van wie speel kwart eindstryd nummer 1, daai tipe van ding, dit sal op 'n latere stadium, jy weet, bevestig word deur wêreldrugby self. As jy kyk daarna, Hein, jy weet, hoe lyk daai permutasies van Tanya vir jou? Well, as ek nou die eerste een kyk, haal so Australië om dan Boan groep C te wees en Argentinië
tweede, sien ek niks fout met die eerste kwart eindstryd nie. Ek weet wat die mense sê en ek dink Henker het ook hierso gesê dat jy weet Australië is op hierdie oomblik definitief beatable, so hulle sê mens kan hulle definitief klop, maar balle speel vrot rugby op en ek weet hulle is nêrens en ja, Fiji is hulle kan gewoonlik vir 'n verrassing sorg, maar hulle is moeilik om konstant. So ek sit nou juis en kyk, ek wens amper mens kon daar Wallis in Skotland geruil het, jy weet, ongelooflik om te dink as Skotland miskien 'n kans gekry het en daai groep het hulle kans gehad om 'n groep wenner te wees in die wêreldbeker. Ek dink dit sou 'n ding afgegee het, jy weet, vir hulle 'n bietjie daar aan die gang te kry. So vir my is groep C eintlik 'n bietjie van 'n teleurstelling as 'n groep per se, maar nee, ek stem saam met daai een Australië en Argentinië en ek weer eens, ek dink eintlik dit is 'n jy weet, Argentinië het nou gewys en Frankryk sal vir hulle se tweede tuiste voel. So ek dink Argentinië sal hulle self fancy, hulle sê in daai kwart eindstryd en dan Suid-Afrika, Frankryk, Nieu-Seeland. Ja, ek dink om die waarheid te sê, Frankryk het 'n baie goeie kans om Nieu-Seeland te wen as Nieu-Seeland nie 'n bietjie veranderinge maak voor daai tyd nie, dink ek Frankryk sal amper die sterker gunstelinge wees teen die tyd wat hulle te mekaar speel. So Suid-Afrika kan maklik in Nieu-Seeland as die tweede span speel daarso en jy weet weer eens ons sê dis nou maar 'n moeilike kwart eindstryd, maar as jy Australië moet speel in 'n semifinaal se dalk nie die einde van die wêreld nie, jy weet, dan glimlag jy 'n bietjie al die pad bank toe, dink ek. Ek dink jy sal wie ook al daai wedstryd wen, jy weet, enige van daai drie, Suid-Afrika, Frankryk of Nieu-Seeland, sal dink hulle kan Australië of Argentinië klop. Wie sal jy tussen Frankryk en Nieu-Seeland daai wie sal jy wil speel? Jokes is ek soos dinge nou staan en soos wat ek dink dit oor die volgende jaar gaan, ek weet nie of jy weet na daai jaar of hulle gaan vir Foster gaan wegjaag en ons dan 'n amper sterker Nieu-Seeland span gaan sien onder 'n Robertson of ietsie soos dit nie, ek weet nie, maar op hierdie stadium moet ek sê ek dink mense sal Nieu-Seeland wil speel. Ek dink daar's gebreke in daai Nieu-Seeland mondering en vir alles hulle nie in Nieu-Seeland speel nie, dink ek hulle is die span wat jy speel. Weet, ek dink enigiemand sal vir jou sê Frankryk en mens kan nie die hele tyd daai stereotipering doen nie, maar mens wil nie Frankryk in 'n uitklop wedstryd speel nie. Ek dink ons almal het dit al gesien. So nee, wat ek sal hulle wil vermy. Hey, nee, is interessant. Ek dink jou kan 'n groot debat is. Jou siening van die persoonlik dink ek vir my persoonlik as ek moet kies tussen daai twee spanne, jy weet, dit is 'n baie moeilike keuse want ons weet nie, soos jy sê, jy weet, gaan hulle vir een Foster dalk kos, jy weet, in die volgende jaar, gaan hulle by om met hom hou. Ek het al 'n paar keer oor die laaste paar maande van het rugby terug is, het en ek gesien het hoe Nieu-Seeland speel onder hom, is ek soos asseblief, moenie die man kos nie. Hou hom tot na die wêreldbeker. Jy weet, want ek dink as hulle Ryzer Robertson inbring, o genade. Jy weet, dan moet ons maar weet, jy weet, ons goed is geboek, soos hulle sal sê. Maar ja, dis 'n moeilike een en ek dink vir die volgende paar jaar gaan dit 'n baie groot debat op baie Suid-Afrikaners, jy weet, om die braaivleisvure en die sushi potte en wat ook al wees, jy weet. So ons kyk maar hoe daai gesprekkie gaan loop. Ja, jy weet, so, maar ek dink Tanya, Jessie, ek moet sê jy verbaas my baie met jou predictions oor met die Karibbeker. Ek dink ons moet regtig aan jy gaan my moet help. Ons moet vir Tanya op die program kry. Laat sy maar met ons kom praat want ek is amper te bang, jy weet, ek begin die indruk kry dat sy dalk meer as ons weet. Maar ja, dis lekker om te weet dat die dames is betrokke op die spel en goeters, so jy weet, sal dit ophou, maar ek dink hierdie permutasies van haar is regtig redelik, jy weet, as jy's 'n betting man, Hein, sal jy vir Tanya aanraai om, jy weet, miskien geld op hierdie kwalifikasies te sit? Nee, definitief. Ek dink gewoonlik gebruik ek hierdie tipe permutasies om te sê, hulle sê name the finalist is 'n tipe van 'n weddenskap wat ek van hou. So mense sal maklik voor die toernooi sê, jy weet, yes, like it, ek dink is Suid-Afrika en Frankryk, maar dan as jy kyk hoe dinge uitwerk, dan besef jy maar luister, die kans is eintlik baie skraal dat hulle te mekaar gaan speel. So jy weet, dit is nie baie keer die twee gunstelinge wat te mekaar speel nie. Jy moet altyd, so hierdie is die tipe goed wat ek
Ja, definitief naslaan en probeer doen soos mense aankom na die wêreldbeker toe en ek moet sê so ek sê daar quarter final 3 ook en ek dink sy het gevra daar net sy is reg dit is quarter final 1 teen quarter final 2 is die semifinaal so daai gaan ook dan die semifinaal wees en quarter final 3 se wenner teen quarter final 4 is dan die ander semifinaal so dit is dan ja. Dit is dan hoe hulle gaan. En ek dink hy op 3 het sy ook die spyker op die kop daar soos ons sê 10 teen 1 Wallis wat daar sal tweede eindig en Engeland so weer eens, dis nie iets wat Engeland sal bekommer nie, selfs al gebeur dit dat dit Australië is, jy weet Engeland, Engeland sal definitief sterk voel oor daai moontlikheid, maar die interessante een vir my is daai vierde een, jy weet, ek het vandag of gister 'n bietjie met iemand op sosiale media gepraat en hulle voel, jy weet, Ierland was saam met Frankryk in die mix gewees in terme van die onder 21 as die laaste 2 of 3 jaar en vir hulle is dit as Ierland het nou nog net nie daai stapje opgevat soos Frankryk gedoen het nie, oordat hulle 'n bietjie hou aan hierdie ouens wat bietjie lank in die tand raak en as hulle ook soos Frankryk moes besluit om nou eerder van daai ouetjies 'n kans te gee en ja, bietjie daai span varser te maak en te verfris met 'n bietjie jongelinge, dan kan hulle in 3 jaar se tyd definitief weer mededingers wees en ek dink 'n Frankryk of Nieu-Seeland teen Ierland in daai kwart eindstryd, dit sal nou jy weet, dit sal lip lekker wees. Dit behoort lekker te wees om te kyk. So nee, daar ek dink sy slaan nie spyker op die kop, maar soos ek sê vir my is dit op hierdie vroeë stadium is Engeland die ouens wat die breedste glimlag, jy weet. Ek dink nie hulle is bekommerd oor die kwartfinalestryd opponent nie en dit staan eers in die semifinaal wat hulle regtig 1-1 getoets gaan word terwyl weet Argentinië en Japan hulle net genoeg saam sal toets om aan die gang te kom, maar daarom nie behoort op. So ja, ek dink Eddie glimlag die breedste op hom. My enigste gevoel rondom so 'n pool is, jy weet, as Argentinië en Japan sê maar nou op die dag nie rarig, wel nie die dag nie, maar die op sê nou maar hulle kom by hierdie toernooi en dit is van jou swakker Japan en swakker Argentinië. My gevoel altyd is en ek dink dit het laas jaar homself bewys ook. As jy as 'n sterk span in 'n pool opeindig waar daar amper geen kompetisie is nie, dit benadeel jou op die ou einde van die dag. Wanneer jy in daai groot wedstryd kom, want dan het jy nie daai voorbereiding mentally en fisies noodwendig gehad nie, want jy het oor almal gehardloop. En dit kan dalk 'n probleem vir Engeland wees. Indien, soos ek sê, indien Argentinië en Japan nie opdaag nie, want daai is heel waarskynlik hulle enigste twee kompetisie in daai pool. En as dit gebeur, dan, jy weet, dan het Engeland dalk groter moeilikheid as het kom by, sê maar, 'n semifinaal of dalk even 'n kwartfinaal. So ja, ons wag maar en sê, daar is baie water wat in die see gaan loop van nou tot dan toe. So, maar vir nou, soos ek sê, soos ons nou sien, Tanya het haar huiswerk gedoen en waar semifinaal predictions hierso Berians, Australië of Argentinië en ek dink, jy weet, dit spreek vanself daar en jy weet, as ons vorm kan hou en ek glo met Rassie en Jacques hulle daar, jy weet, Jacques is miskien die bok africhter, maar vir my, jy weet, Rassie en Jacques, hulle kom al soveel jare lang saam en ek wil amper sê, Jacques is die face, jy weet, van die bokke, van die coaching se kant af. Maar kan julle nou sê, Rassie gaan daai toutjies hard trek in die agtergrond. So en dis 'n goeie ding want baie mense bly my vra, ja, maar Jesus, wat dink ek van Jacques Naber? Man het, jy weet, wie is hierdie ou? Hy het nog nooit iemand afgerig nie, bla bla bla. Weet jy wat? Rassie en Jacques stap al vir jare lank saam. Ek dink hulle ken mekaar beter as wat hulle vrouens dalk hulle ken. En jy weet regtig waar, ek glo nie die een sal iets doen sonder die ander een se wete of iets nie. En in daai geval het ek nogals baie vertrou. Ek is redelik optimisties oor hierdie wêreldbeker om eerlikwaar te sê. So vir my as jy weet as dinge uitwerk soos wat sy daar sê Australië of Argentinië teen Suid-Afrika, ek dink meer as 95% van die wêreld sal heel waarskynlik Suid-Afrika back unless daar baie dinge skeefloop in die volgende 2 jaar. You never know. Die een ding wat ek wil sê is dat jy weet ongeag dit is die een ding van jy het ook vroeër gepraat van half die manier en seker tipe goed is maar die een ding wat lekker is hiervan is dat mens voel dat op die einde balanseer dit homself tog hy want soos ek sê dit is 'n moeilike kwartfinalestryd vir Suid-Afrika teen 'n moeilike groepfase maar
dan as mens kyk na die semifinaal, as jy wel deurkom, dink ek jy word amper beloon met 'n bietjie van 'n makliker semifinaal. Jy weet, as jy kyk na daai twee, is dit definitief 'n tyre loting daai vir Engeland om Frankryk of Nieu-Seeland te gaan speel en teenoor Australië en Argentinië wat altyd daai tyd omtrent so goed gedoen het dit om semifinaal te haal. So nee, jy wil definitief in daai posisie wees, maar natuurlik is die vraag net wie van Suid-Afrika, Engeland, Suid-Afrika, Frankryk of Nieu-Seeland gaan daai span wees in die semifinaal om daai makliker loting daar te geniet, maar soos ek sê op hierdie stadium dink ek Engeland is vir my die man in die saal in terme van die loting, maar ja, dit is natuurlik ek geniet Frankryk op die oomblik. So ek sien baie uit na om te sien wat Frankryk kan doen in die Wêreldbeker en net op die Springbokke. Ek meen ek het laas keer seker is 'n bietjie my vingers verbrand. Ek het nie baie vertroue in hulle gehad nie en amper reg deur. Ek het gesê hulle sal in die finaal speel, maar ek het gedink Engeland, ek het juist met die weddenskap wat jy van gepraat het ek gesê Suid-Afrika en Engeland gaan die finaliste wees. So ek het hom spyker op die kop geslaan, maar toe raak ek natuurlik 'n bietjie gulsig en sê Engeland gaan die hele ding vat. En daar was ek verkeerd, maar onthou net, jy weet, dit gebeur nie aldag dat jy wêreldbeker verdedig nie. Dit is nog net die Nieu-Seelanders wat kon reg kry. So ek dink nie, jy weet, dit gebeur bitter selde en soos jy sê, dit is goed vir kontinuïteit dat nie nader daar is, want dit gaan dieselfde denkpatroon wees, dieselfde wyse as wat ons voorheen gehad het, maar ja, so ek sê dit gaan iets ysliks verg vir die Springbokke om die double te doen. Maar ek sê jou, ek dink jy is een van die ouens of jy was op 'n stadium en Jared en daai tipe manne wat altyd gesê het dag nommer soveel van kampioene wees, maar ek sê julle as ons dit oor 3.5 jaar weer kan doen, dan dink ek sal ek op daai bandwagon spring, dan verdien ons om 'n bietjie te kraai hoor. Ja nee, kyk, ek sal verseker volhou dan, want dit is nie die maklikste ding nie, nou mens moet jou hoed af haal vir ou Jared, wat nou nog elke oggend, kan jy maar weet, daar's 'n fotoetjie en dagnommer dit en dit van soveel tot en met, jy weet, hy tel dit daar af basies tot die volgende wêreldbeker en ek kry die man eintlik jammer as ons gaan wen, want jy weet, ek hoop hy volhou dan daarmee tot die volgende wêreldbeker. So jy weet, maar ek moet sê, jy weet, dit vat commitment om dit te doen wat hy doen. So ek het begin daarmee, maar ja, eventually daar was belangriker dinge om oor te tweet. Nie dat ek nee, definitief belangrik nie. Dit eis sy tol. Ek kan nie glo iemand kan, my waarheid sê, ek kan nie glo iemand kan soveel nuwe foto's vind om te plaas nie. Ja, ek weet, die mens moet eintlik van vra, het hy al enige foto's dubbel geplaas, want I mean, niemand hou rekord van wat hy opsit nie, so jy weet, niemand sal juis weet op hierdie stadium nie. Ek weet nie of daar nog iets is wat vir jou uitstaan rondom hierdie trekking nie, behalwe dat obviously ek dink die groot ding nou is dat jy weet, nou tel ons die dae af. Wel, dis nog meer as dae, dis nog 'n paar jaar inteendeel. So ja, dit gaan interessant wees. Jok, soos ek sê, die enigste ding ek dink, en dis weer eens miskien amper 'n bedekte seën vir die Suid-Afrikaners, is dat ek dink ons tel so seer die dae af nie, omdat eerstens ons is kampioene, ons is 'n bietjie rustiger in terme van ons, jy weet, of dit nou 'n bietjie langer vat of COVID dit nou met 'n jaar uitstel of iets soos dit, sou dit ons nie te veel pla nie, ons bly kampioene, maar ek dink ook so jy weet, almal se fokus op hierdie stadium en selfs Nienaber en daai ouens, jy weet, ek dink die Wêreldbeker was bysake in terme van beplanning en sulke goeders. Dit is nou alles Britse lief. So ek dink dit gaan eers na dit gaan ons reg in daai tipe, jy weet, opgewondenheid begin deel en vir alles, jy weet, die Britse leeu's goed gaan, jy weet, selfs al is dit nou 'n 2-1 nederlaag of ietsie so dit, maar as daar positiewe goed uitkom, jy weet, ons lyk as ons nog steeds besig om aan te gaan, dan dink ek gaan almal weer regtig in daai wêreldbeker gees in begin gaan. So dis my die een ding daarvan omtrent en natuurlik die ander ding is net 'n geval van hoe ons genoeg gaan spaar om almal seker te maak ons is in Frankryk oor 3 jaar. Dit is dis die ander ding wat ons moet begin beplan, hè. Ja, net jy's gesê ons almal moet saam gaan. Dit kan nogals lekker wees, nie losgemaal toer of ietsie. So jy weet, dit sal lekker wees en dan almal saam praat somme. Jy weet, ons hoef nie soos twee peanuts hier te sit en jy weet te maak asof ons iets weet van rugby nie. Ons kan daar 'n paar ander mense ontmoet wat dalk meer as ons weet.
So, I weet, ons sal hopelik 'n paar van ons gaste sommer daarin gaste wat ons hopelik teen daai tyd oor soos 3 jaar mee gepraat het, kan ons in Frankryk sien, dan kan ons sommer 'n recap ene daar doen. Ja, yes, dit sal awesome wees. Weet as ons 'n show van Frankryk af kan doen of voor die sommer daar voor die at the France. Sal nogals 'n kwai backdrop wees vir ons, jy weet, en dan kan ons met die met wie ook al praat en dan jy weet soos jy sê, hopelik het ons al met 'n paar manne al gesels wat daai kant van die water is en dit sal baie lekker wees om hulle face to face te ontmoet. So ja, ek sien hier's daar nog 'n paar mense wat so 'n bietjie kommentaar lewer. Ou Jokter Blans, Ierland is dood in die water, gaan weer eens nie verby die kwartfinaal. Ja, dis ek seker hy het baie grond om dit te sê. Jy weet Ierland soos jy tereg gesê het nou, jy weet hulle het 'n bietjie te lank vasgehou aan die ou manne. Wanneer gaan daai succession plan, jy weet daadwerklik inskop? Jy weet wat Rassie hulle gedoen het in 18 maande sit nie in elke ou nie en dit gebeur ook nie met elke span somme nie, jy weet dit is ek dink Rassie sal die eerste ou is wat vir jou sê daar's baie luck involved op die einde van die dag. Jock, miskien net van jou kant af ook, ons het gesien nie die laaste ek weet ons het amper voor die vorige wêreldbeker het almal begin praat van jy weet hierdie resurgence van die noordelike halfrond en so aan en hierdie keer gaan die wêreldbeker daar geskied, jy weet en jy weet ons het gesien onlangs Australië se vlakke is nie miskien waar dit was nie en Argentinië het 'n bietjie stagneer vir so 'n seisoen, hulle het nou weer 'n bietjie opwagting gemaak of 'n bietjie hulle vlakke gelig, maar hulle is nou nie meer in super rugby en wel sal seker nou weer terug wees, maar kan hulle, jy weet, kan hulle 'n faktor wees en dan natuurlik ons wat daarom gelukkig die job gedoen het, maar nou dat daar gaan wees en Jacques, ek weet, hy praat van Ierland wat nie 'n faktor is nie, maar as hulle, jy weet, op moet bykom, dan kan jy ingaan in daai wêreldbeker in met Frankryk, Engeland en Ierland wat definitiewe kandidate is vir die toernooi. So, jy weet, sou jy sê, dit is, ons vra altyd, gaan dit hierdie keer die noordelike halfrond wees, dink jy, behalwe nou natuurlik vir die Springbokke, dat dit hulle moeilik gaan gestuit raak in Frankryk? Ek het gesien, ek dink dit was Henk wat vroeër gesê het, hy reken dit gaan in Suid-Afrika-Engeland finaal wees. En toe ek het sien die dinge, ek het sal nogals baie ironies wees as dit weer in Frankryk, weer Suid-Afrika en Engeland in die finaal moet wees. Jy weet, gaan dit dalk nogals gesien word as a grudge of a revenge game, jy weet, vir dit wat gebeur het in 2007. Jy weet, volgens die Engelse man, het wat sy naam maak kwyt hou, jy weet, was sy voet nie uitgewees nie, volgens die res van die, jy weet, volgens die res, ek wil amper sê, die res van die wêreld was sy voet uit, wat ons allemaal weet, jy weet, jy is of teen Engeland, of jy is vir Engeland, so, maar ja, ek dink, jy het nou gepraat van Australië daar, jy weet, s'nags genoeg, ek dink ons het laas jaar met hulle probleme, jy weet, het die mens gesien, Australië, jy weet, hulle kom altyd, jy weet, hulle is daar, jy weet, hulle is daar. Ek dink laas jaar was miskien een van hulle swakker wêreldbekers gewees, maar hulle het baie erg probleme gehad toe. Die vorige wêreldbeker, ek dink as ek nie mis, jy weet, mis het nie, het hulle ook bietjie probleme gehad, maar hulle was in die finaal gewees. So, jy weet, Australië is een van die spanne wat, when, jy weet, big match temperament is vir hulle, jy weet, 'n groot ding. En ek dink, mense het 'n bietjie van 'n verbetering gesien onder Dave Rennie, maar ek dink nie, mense het die verbetering gesien, wat baie mense verwag het nie. Jy weet, om 2 keer by die huis teen Argentinië gelyk op te speel, is eintlik nie baie goed nie. So ek dink daar's baie druk op Dave Rennie, wat ook al hulle volgende, jy weet, missie gaan wees ten opsigte van teen wie hulle gaan speel, wat ook al het mag wees. Daar gaan baie druk op hom wees. So ja, ek weet ook, Jogba, onthou, nee, jy kan ook nie 'n Fiesta na Monaco toe vat en teen Hamilton wil gaan ry nie. Ek dink daar's net soveel wat ou Rennie kan doen en ek moet sê, ek dink Jacques het dit vroeër gesê, hy sê Ierland is dood in die water, so hy sê, wel, ek dink net langs aan hulle is Australië. Ek sien nie hoe, jy weet, Dave Rennie in 3 jaar daai span, hy het nie die hulpbronne, dink ek, om homself reg te kry om in die noordelike halfrond kompeterend te wees. Jy weet, as dit iewers anders te was, het hulle dalk nog 'n kans, maar daai tipe rugby op daai velde,
ek sien nie, jy weet, hulle is nie voorspeler georiënteerd nie, so ek dink om die waarheid sê, soos, jy het my nou al paar keer uit weddenskap oogpunte gevraag, so vir my is dit een geval van, ek gaan definitief Australië uit die pakkie uitgooi, hoewel hulle nie in een baie taai groep is nie, en in die makkeliker been is, denk ek nie, hulle is vir my een factor in 2023. Ja, nee, verseker. Maar nou ja, hey, wie weet, daar kan enig iets gebeur. Jock het een interessante vraag nou net ook gevra oor weet, die Skotte in Ierland, met ons wat die roemer sterk en hard loop, jy weet, Pro 16 is ons voorland, Suid-Afrika se wie ook al die vier spanne gaan wees, op hierdie stadium soos dinge staan, Bulle, Sharks, Leeuws en Stormers, maar ja, mens weet ook nooit wat dalk kan gebeur nie, weet, oor een maand van nou, of verander, dalk kry mens ook een nieuwe skokgolfie of ietsie, wat hier Saru uitgereik word, en die Cheetahs is weer in of iets, ek weet nie, mens weet nooit nie, maar die vraag is, gaan die Skotte en die Ire dalk nie baie leer van Suid-Afrikaanse rugby, as ons hierdie Pro 16 gaan speel, jy weet, dit is ek dink is 'n baie goeie vraag wat hy vraag daarso. Hulle gaan natuurlik baie sien van Suid-Afrikaanse rugby, maar sorry Hein, my opinie ja. Is Jake White, John Dobson, Sean Everett en wat is sy naam, Ivan van Rooyen rig nie af soos wat sê maar Jock of Rassie afrig. Jy weet, Suid-Afrika het ongelukkig nie daai mandate, as mandaat is die woord, wat sê maar in Nieu-Seeland byvoorbeeld het, waar almal speel half dieselfde styl nie. Ek dink hulle wil hê dat ons almal op dieselfde vlak kom en tipe van 'n game speel. Maar dit is 'n ou ding in Suid-Afrikaanse rugby wat jy weet, die elke unie se coach het maar sy eie ding, jy weet, en hy gaan nou nie vir hom voor laat sê wat hy moet doen of iets nie, jy weet, so maar ek dink wat ons agtergekom het in die vanat rasie hulle oorgevat het is dat daar is baie meer samewerking van die unies en die afrigters. Ek weet nie wat hoe voel jy dink jy wat Jock gevra het daarso het jy weet dra dit enige gewig vir jou? Jockie, en as ding wat my siening van hierdie tipe goed is, onthou ons het teen die Crusaders gespeel in Super Rugby vir hoe lank, en ek dink dit het ons Sweet Blue Boggerol gehelp in Nieu-Seeland en hulle speel baie, jy weet, hulle het baie dieselfde gespeel, en ek dink dit kom miskien terug een bietjie na Heineke Meyer se siening, jy weet, is die spanne kan precies weet wat jy mee voor in dag gaan kom. Ek meen, ek dink meeste mense kon redelijk vinnig sien dat Rassie Erasmus in daai wêreldbeker nie, jy weet, 'n klomp goed gaan probeer nie, hy gaan jou probeer op donder, soos hy in mooi woorde gesê het voorlangs, en dit maar redelik simpel hou agter, en ek dink nie, jy weet, mense het gewonder daaroor nie, so, selfs al speel hulle meer soortgelyk aan ons, en soos jy sê, die Super Rugby spanne doen nie, hulle speel nie dieselfde nie, hulle sal miskien so bietjie hulle style verander in die noordelike halfrond, maar, jy weet, ek sien dit nie as a groot faktor nie, jy weet, ek dink is so, professionele era, in elk geval dat jy soveel analise doen en soveel van daai deel van die game word gedoen, dat spanne weet al klaar basis precies wat om te verwag van die ander span, dit is nou maar net 'n geval van of jy het kan keer of nie, jy weet, dit is nie soos ons hoërskool rugby waar jy ou nog opdraf en jy vang hom met daai tikskoppie wat jy half onder die trui wegsteek en niemand sien en jy het hom 'n fancy naam gegee van Batman 300 of so ietsie nie. Almal ken alles, so nee wat, dit is, ek dink jy, dit is so groot faktor, nee, is a geldige vraag, maar nee, ek dink jy, dit is van so, en jy weet, ons sit ook met die voordeel van, ons het weer klomp ouens wat in die noordelike halfrond rugby speel, wat weer kan terugkom, en ek dink, dis ja. Amper van meer, en selfs hy super rugby ouwens, selfs hy pro 16 ouwens, jy weet, wat nou daar gaan rugby speel, hulle gaan allemaal dit kan ervaar, en hoe om te speel in die velde, en die toestande, en by die stadions, so, dis weer eindelijk vir ons een groot pluspunt, denk ek, hoewel ons nie in Frankrijk self of kon nie, weet, jy gaan ten minste noordelike halfrond een bietjie meer ervaar in die type klimaat en al die goede. So, het kan eindelijk wel een goeie ding vir ons wees, eerder as een slechte ding. Ja, nee, verseker, ek stem hier 100% som. En ek weet nie of daar nog enig iets is of wat jy op jou hart het, en ek sien ons het al klaar uur weer bereik. Dit is seker die vinnigste uur wat ek elke week ervaar. Ek wens het was so by my werk gewees.
Ek sê jou, Jacques, dit voel altyd snaaks waar ons 'n gas het, dat ons so vinnig by die tyd kom, maar vandag kan ons dit nie eens op dit blameer nie. Vandag het ons twee sommer net op ons eie sit en stront praat, maar ek dink Jacques is miskien net 'n goeie ding, Cappy, om af te sluit met dat dit wel donderdag ons laaste show gaan wees, as ek dit nie mis het nie, wat ons vir die laaste keer, maar net vir die laaste keer vir 2020, daarom nie vir altyd nie, nee. Ja, asseblief, mense, hierdie is donderdag aand gaan ons laaste episode wees vir 2020, nie forever and ever nie. Ek het vandag met iemand op sosiale media gepraat en hulle het, ek dink my dalk verkeerd verstaan. Ons gaan, as dinge mooi uitwerk, sal ons dalk die tweede week, ek dink in Januarie terug wees. Maar as julle mooi gedra, dan kan ons dalk die 6de Januarie miskien iets doen. Ek dink as ek reg onthou is die 6de Januarie of die 7de Januarie is dalk 'n donderdag, een van daai twee, is die 7de. Okay, dan is die kans beter. So ons kan dalk die 7de Januarie weer terugkom, maar ons sal definitief donderdag aand vir ou laas enetjie doen en uiteindelik is die bulle nie in 'n groot game hierdie naweek nie. So ons gaan nie oor die bulle hoef te praat nie. Ja, ek sê dit self. So asseblief nooi almal wat gesê het hulle wil nie die show kyk want ons praat net oor die bulle. Dit is anyway nie waar nie. Maar ja, nooi asseblief julle vriende, familie, kinders, oupas, oumas, julle honde want baie van julle slaap vakansie, die gelukkige klomp van julle. En want donderdag aand gaan eintlik 'n baie goeie show wees. Vir die wat nog nie weet nie, ons het so 'n bietjie of sal ek sê, ek het die vuur bietjie gestook, en ons gaan die iwe, meneer Hindenbond, wat die Sharks ondersteun, en hulle speel hierdie naweek teen die Leeus op Ellis Park, en vir die van julle wat nog nie weet nie, Heinze broer is 'n stoere Leeu ondersteuner, en hy het actually ingestem, ek weet nie hoe gaan ons dit doen nie, want ek weet nie, Hein, is jou broer al daar by jou, of is hy nog in Natal er? Ja, nee, hy is Nee, ons het al die eerste vuurtjie aangesteek en 'n eerste biertjie geknak. Ek is amptelik met verlof en hy is hier in die rondte, so nee, hy's reg om donderdag 'n bietjie my gas te gee. Ek dink ons sal seker sommer op dieselfde hy sal seker maar net hier langs my sit. Ja, hoe lank hy langs my gaan bly, sal ons maar sien. Nee, ek wil net vir jou vra, jy weet, so as daar enige wrywing is of iets, jy weet, dan gaan ons nie eers hierdie keer is dit onstuitbaar, jy weet, om die manne uit mekaar uit te hou, hulle gaan in dieselfde skerm wees, so jy weet, ons mag dalk van 'n rugby program na 'n boks program toe gaan, ek weet nie hoe is Hein en sy broer se verhouding nie, maar ek sal net as middelaar donderdag aand hier wees, en dalk die vuur so 'n bietjie stook, maar ja, asseblief julle kom kuier so donderdag vir ou laas 2020 op die losgemaal saam met ons, dooi almal wat julle kan, asseblief, enige platform wat julle kan, Facebook, Instagram, ja, enigies, rook syne, nooi sommer die biere ook oor as julle wil, man. Almal is welkom om kyk en dan sluit ons af met lekker show donderdag aand. Anyway, Hein, soos altyd is lekker mee te sien. Hoor die meneer, ek gaan jou, ons sal donderdag aand weer wat oor praat, maar sal heel waarskynlik sal ek vir jou kontak in Desember. Sit op die storm in plan. So ons sal in elk geval ons sal afval by mekaar kan kom want jy kan nie strand toe gaan nie. So sal mekaar definitief gesien kry. Ja, nee, ons sal mekaar definitief gesien kry, maar ons sal vinnig verder daaroor praat. En lekker week vir jou die res van die week verby. Ek weet jy's seker klaar op verlof van vandag af. Ja, yes, 100%. Nee, is op verlof nou, so dinge gaan net lekker raak verder. Ek het gelukkig is ek in elk geval maar 'n kusman, so ek het hier die strand nodig om 'n goeie tyd te hê nie en die drankwinkels is daarom nog oop, so alles loop oop hier. Ja, dis lekker. Nou, ek geniet jou vakansie. Ek is oor 'n week is op vakansie. Ons sien mekaar donderdag aan. Bly sterk, wees veilig en hou daai maskers aan. Going with the 4-4 to the game. From the horn, Lohabi, Fabro, Fabro, and Mr. Thomas, and it's